baie welkom by nog 'n Woensdag Woord. Dankie dat jy inskakel. Dis die Woensdag na Paasfees. Vir my persoonlik is Paasfees die absolute hoogtepunt van die kerkjaar, maar ook in my persoonlike geloofslewe. Dit is soos wat ons op die oomblik hier in Johannesburg voel aan ons lywe en aan die natuur kan sien dat die natuur besig is om in winter in te gaan. Die goed is besig om af te skakel, sodat die lente kan aanbreek met sy nuwe en sy mooi. So is Paasfees in die geloofslewe net so 'n wintertydperk om net weer alles reg te kry, sodat ons weer met 'n nuwe opgewondenheid en 'n nuwe manier van dink kan gaan in ons geloofslewe. Nou, Jesus verskyn na sy opstanding 'n paar keer aan die disippels. Hy verskyn heel eerste aan die vrouens en dan aan die disippels en dan later lees ons in Korintiërs dat hy aan 500 mense gelyktydig verskyn. Paulus getuig daarvan dat Jesus ook aan hom verskyn en dat hy ook die opgestane Jesus sien en beleef. Wat leer ons uit hierdie opstandingsverhale en wat sê dit vir my en vir jou wat vir 'n lang tyd in lydingstyd was en dalk iets opgegee het of iets aangeleer het, gevas het en die hoogtepunt Paasvrydag en dan stil Saterdag en die groot fanfare van opstanding. Jesus leef, hy leef regtig. Ek dink as ons na die disippels gaan kyk, is dat hulle bang is vir dit wat gaan gebeur. Jesus is nie daar nie, dalk is hulle ontnigter. Elkeen van ons beleef ook 'n stuk ontnigtering dikwels in ons eie geloof. Iets wat jy voor gehoop het, gewag het, wat nie gebeur nie. Elke keer as Jesus aan hulle verskyn, sê hy vir hulle, moenie bang wees nie. En hy blaas elke keer oor hulle sy vrede. Dit is my interessant, wanneer Jesus' geboorte aangekondig word, dan sê die engelekoor, vrede vir mense op aarde. En as Jesus uit die doodheid opstaan, dan sê hy elke keer vir mense, vrede vir julle. So ek dink, die opstandingsboodskap is ook 'n stuk vrede. Vrede van na swaar kom daar nuwe lewe. Na dood is opstanding. Na stil Saterdag in die graf, is daar die opstanding wat vir nuwe lewe gee vir ewig. En dan is daar een van my gunsteling verhale, die verhaal van Thomas in Johannes 20. 8 dae later was Jesus se disippels weer bymekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek hom in my sy. En moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Die eerste keer toe Jesus aan die disippels verskyn, is Thomas nie daar nie. Die Bybel sê nie vir ons waar hy was nie. Maar Thomas, die een wat dink, die een wat die vraag vra, die een wat vir Jesus die aand van voor sy kruisiging sê, maar ons weet nie waar jy nie gaan nie, hoe kan ons jy daarin volg? Ek dink nie Thomas het getwyfel nie. Ek dink net Thomas was analities, hy wou verstaan. Ek kan met hom identifiseer, want as ek nie verstaan nie, sukkel ek om te glo. En daarom is hierdie verhaal vir my so spesiaal. As jy sukkel om te glo, sukkel om te verstaan, dan wys die Here jou nie weg nie. Hy sê, kom nader, kom sit jou hande in my wonde, kom voel, kom maak seker. Jesus vaar met hierdie liggaam van hom op hemel toe. Is dit nie 'n vreemde gedagte om te dink dat die opgestane Jesus, Seun van God, met wonde aan die regterhand van God sit neem. Littekens. Elkeen van ons het littekens waar die lewe ons 'n paar klappe gegee het. God sê, dit diskwalifiseer ons nie vir die ewige lewe nie. Ons is net so welkom by hom. Ons sukkel om te glo, diskwalifiseer ons nie om die vraag te vra aan die opgestane Jesus nie. Hy nooi ons uit en sê,
kom deel dit, kom voel. Het is altijd vir my wonderlik om te dink dat die Seun van God opstaan, die God van die heelal, wat alles gemaak het, wat alles geskep het, wat alles in stand hou, en dat hy vir 'n bang mens sê, kom vat aan my weerloosheid. Die God wat ek en jy aanbid, verstaan ons geloofsreis. Verstaan die tye wanneer ons sukkel om te glo. Thomas is ook die een wat op 'n stadium sê, as Jesus terug gaan Jerusalem toe, dan sê die ander disippels, moenie gaan nie. Dan sê Thomas, nee, kom ons gaan saam, en as ons moet sterf, dan sterf ons allemaal saam. Partymal is soos die Thomas wat sê, ja, ons sal opstaan en ons sal saam sterf. Partymal is soos Thomas wat sê, as ons nie sien nie, sal ons nie glo nie. Partymal is ons die Thomas wat ons hande in Jesus se weerloosheid sit en sê, Here, ek is stikkend, help my verstaan. God nooi jou uit in die tyd na die opstanding, na Paasfees, om na hom toe te kom. Om te kom seker maak van hierdie nuwe lewe. Net verlede week is ek en my kinders in die winkels. Hulle is op soek na skoene. Die dogtertjie na winterskoene en die seentjie se plakkies se stikkend. Stop by die winkel en ek kry vir hulle elkeen 'n paar skoene. Maar ek wil ook nog na 'n ander winkel toe gaan. Hulle sê vir my, wag net mama. En hulle skar toe en onmiddellik trek hulle die ou skoene uit en trek die nuwe skoene aan en stap saam met my verder met hierdie spiksplinter nuwe skoene in die winkels. Dis die opgewondenheid van opstanding. Om die ouwe af te skud en die spiksplinter nuwe aan te trek en te sê, maar kyk, ek het 'n nuwe baadjie, ek het nuwe skoene, ek het 'n nuwe lewe. Ek hoop dat jy die opgewondenheid sal hê van 'n kind, om te sê, maar die nuwe lewe is myne. Om nie te wag tot jy eers by die huis is vir die regte geleentheid om dit aan te trek nie, maar onmiddellik te sê, dankie, ek vat dit en ek maak dit myne. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie dat Paasfees en die opstanding ons herinner aan die nuwe wat U vir ons kom gee het. Help ons om dit ons eie te maak. Heer, ons hoef nie te wag nie. U nooi ons uit. En as ons bang, onseker kom, met ongeloof, met twyfel, dan jaag U ons nie weg nie. U omarm ons met U gekruisigde hande. En U sê vir ons, vrede. Mag elkeen van ons U vrede beleef, van nou af tot in ewigheid. Amen.